Welkom terug. Ons kyk nou na Roan de Tooy se musiekvideo van sy nuutste enkelsnit, Ek hou van. 'n Lekker liedjie vir 'n Woensdagoggend. Baie dankie, Roan. Roan, daai musiekvideo lyk asof dit nou net 'n boys trip was. Het julle dit so beplan of het julle maar nou die musiekvideo geskiet en dit net laat lyk asof dit so veel pret was? Want ek sien klomp gesigte daar wat ons almal ken. Ja, so die brief was Arnold Koleski het gesê, "Oké, okay, ons gaan 'n musiekvideo skiet, maar ons gaan almal plaas toe. Ons vat koelers saam en ons laat hierdie lyk soos wat 'n tipiese boys weekend is, maar ek moet dan sê die vrouens was by." So ons het die vrouens saamgevat. Hulle is net nie in die, want ons wou dit soos 'n boys weekend het lyk, maar hulle was daar om ons net te seker te maak ons bly darm in ons baan. Maar ja, alles daar en ek het ook gesê ek wil net nie 'n enactment hê nie. Ek wil hê dit moet alles so spontaan. So die arme kameramanne, ons het vir hulle gesê, "Guys, as ons daar aankom, rol julle." Vlieg. Ek is jammer, ons sal vir julle ook elke nou en dan 'n brandewyn gee, maar julle rol, julle gaan baie edit hê na die tyd. Maar ons moet elke moment, want as dit eers gebeur het en jy het dit nie gekry nie, dan wil ons dit nie act nie, dan is dit verby. Dan moet ons maar wag vir 'n volgende ding. So dit was wel vir julle brief so. Die liedjie se naam is Ek hou van. Waarvan hou jy die meeste, Roan? Jong, ek hou die meeste van my vrou. Ek is die, die, die ons het die liriek juist so gemaak, so daar's baie keer wat die ouens net na hulle fotootjies kyk en ons het die liriek juist so gemaak, want ek meen ons het al hierdie goed en ons almal gaan op naweke weg, golftrips en jagtrips en goeters en ek dink dit is baie lekker, maar hier na die tweede aand dan verlang almal op 'n stadium terug huis toe en sê, "Hoor jy, was nou lekker, maar ek wil nou terug gaan huis toe." So ek dink is daai by die huis, jou mense, jou persoon is maar ek dink en dit is waaroor hierdie gaan. Ek spot altyd as ek die ding op shows doen, dan sê ek altyd vir hulle, "Manne, ek weet ons maak foute, maar hierdie is nou 'n goeie tyd. Daai meeste van jou, maak seker jy praat nou met die een aan jou sy, moenie nou 'n fout maak." Die beste deel van die trippie is eintlik die tuiskoms, né? Dit is maar gewoonlik so, ja. Man, Roan, vol punte vir jou, hoor, vol punte. Waarna kan ons uitsien van Roan de Tooy? Wat lê vir jou volgende? Jong, ons is maar besig met die hele enkelsnit ding op hierdie stadium. My ou werk met jagtrip kom nou gelukkig uit hierdie wat einde van hierdie week, so dan is dit nou weer 'n ding waarna ou kan werk. En dan het ek self nog 'n paar van die, ek noem dit tong en kies tipe liedjies, so 'n bietjie ligter en bietjie meer fun en so 'n bietjie meer net you don't have to think about it. Jy laat dit net gaan. En dan lê daar 'n paar, in die ou taal, ysies, die kontemporêre goed wat daar lê, reeds opgeneem van dit, party van hulle baie naby aan reg. So dit lê in die laai, dit lê en wag vir die regte tyd, miskien na die einde van die jaar toe vir die EP of 'n ding of wat ook al. En dan sal natuurlik die groot konserte, die Afrikaans is groot en die goeters waarmee ons besig is, waarmee jou ouma altyd wag vir die surprise wat kom, wat gaan ons doen, wat gaan ons nie doen nie en so ja, so. Roan, ons hou jou loopbaan met 'n vak ook dop en ons sit al jou sosiale media handles en so voort op ons sosiale media sodat mense jou kan volg en weet presies waar jy is en wat jy doen. Baie Baie, baie dankie. dankie. Elsa, oor na jou. Baie dankie, Ras, en van almal hier hou ek die meeste van jou. Nou onthou, jy kan adverteer op Goeiemôre Good Morning. Stuur gerus vir ons 'n e-pos na sales@creatorsway.co.za. Dit is aan al van ons kant af vir vandag, maar ons sien julle môreoggend weer, sommer vroegoggend, soos ek altyd sê, kry solank daai koppie koffie gereed. Ons sien jou môreoggend om 6uur net hier op Via. Totsiens.